Ek het 'n woord vanaand wat ek met julle wil deel, wat al baie lank in my borrel, of wat die Here al baie lank met my besig is mee. Maar julle weet wanneer jy, ek het met Elisabeth vroeger gepraat en toe sê ek van, oh, ek het nou net die awesomeste voorbeeld terwyl ek met haar gepraat het. Jy weet wanneer jy weet jy wil gaan gym en nou weer moet begin oefen en moet begin gym en jy wil dit so graag doen en jy weet jy gaan goed voel en jy weet dit gaan vir jou werk, maar jy kry jouself net nie om daar uit te kom nie. Daar's net altyd 'n verskoning, daar's net nie tyd nie. Wat of draf of enige oefening that for that matter, né? Maar wanneer jy eers begin, wanneer jy jouself op daai plek kry waar jy begin, is dit moeilik? Ja, maar wanneer jy aan die gang is, dan voel jy beter. Jy het 'n huppel in jou stappie, jy begin beter oor jouself te voel, jy het meer energie, jou baie is meer positief. Okay. So hierdie tema van vanaand is min of meer dieselfde. Die titel is gemerk deur sy teenwoordigheid, maar die kruks van die saak is intimiteit met God. En nou gaan julle dalk sê, okay, so ons gaan nou weer daaroor praat. Maar hier's die ding. Ons praat baie daaroor, maar ons doen dit nie. En intimiteit met God is nie 'n one-night stand nie. Dis nie gevinnig inloer wanneer ek iets nodig het, wanneer dit moeilik gaan, dan besef ek, o, Jesus, ek het lank tot tyd by die Here spandeer nie. Intimiteit met God is soos wat jy intiem is, die van ons wat getroud is, man en vrou. Wanneer jy en man en vrou nie by mekaar uitkom nie, dan begin julle wegdryf van mekaar af. Dan begin jy vervreemd raak. Dit is dieselfde so met God. Goed. So ek wil nog 'n vraag vra. Wie van julle kyk na mense soos David Hogan, Jeff Jansen wat nou kom vir die Supernatural Conference, JC, Oom Neville, die God's Generals? Wie van julle kyk na hulle en sê, ek wil dit hê? Ek wil so vloei in die gawes. Ek wil kan bid vir mense vir genesing. Hulle moet opstaan uit die doodheid. Julle kan julle hande opsteek. Interactive. Okay. Niemand gaan julle oordeel nie, want my hand is ook op. Okay. Wie van julle het drome wat julle wil pursue? Wie van julle het vergeet van julle drome? Wie van julle voel julle het nie meer 'n beloofde land om in te neem nie? So julle almal voel julle is besig om julle beloofde land in te neem, heidiglik? Wow. Good on ya. Okay. Ek was nie daar gewees hierdie afgelope tyd nie. So, ek het 'n skrif wat ek oor en oor geluister het en ek gaan dit vanaand met julle deel en probeer om dit oop te breek vir julle, soos wat die Here dit met my en my gees kom share het. Party goeie sukkel ek so om in woorde om te sit, maar ek gaan die Heilige Gees vanaand vertrou, sodat ek daai revelation met julle kan deel, en dit in julle harte kan vashit. So voordat ons begin, wil ek net gaan bid, vir oop oë en oop harte, en oop ore, sodat julle kan hoor wat God vanaand sê, sodat julle kan inneem wat God vanaand vir julle wil sê, dat dit op fertile grond val, en dat julle gedagtes nou sal stil wees in Jesus naam, sodat julle kan fokus op dit wat die Here met julle wil deel. En ek gaan julle challenge hierna. Gaan julle challenge. En in die loop van tyd gaan ons sien wie die challenge opgevat het en wie nie. Daar's nie 'n oordeel daaroor nie. Dis glad nie. Ek wil dit is so ernstig. Ek wil so graag hê dat almal dat die kerk, die liggaam van Christus hierin moet begin stap. Regtig. Dit is 'n awesome revelation. Dis nie ek kom ons skel julle uit nie. Dit is soos ek het so urgency in my dat julle soos hierdie moet opneem en begin stap hier in as jy nog nie reeds daarin stap nie, want jy sit van julle wat reeds in dit stap. Maar dat die wat reeds in dit stap dieper in dit sal inbeweeg. Amen. So,
Kom ons blaai, scroll of net luister na Exodus 33 vanaf vers 7. En julle, jy gaan baie skrif wees, een stuk specifiek, maar het is rarig super awesome. Okay. En Moses het elke keer een tent geneem en dit vir hom buitenkant die laar opgeslaan, ver van die laar af. En hy het dit genoem die tent van samekoms en elkeen wat die Heere wou raadpleeg, het uitgegaan naar die tent van samekoms wat buitenkant die laar was. Amal sê buitenkant die laar. Dit beteken een kant. Dit beteken afgesonder. Okay. En as Moses uitgaan na die tent, staan die hele volk op en gaan elkeen aan die ingang van sy tent staan. Dan kyk hulle Moses agterna tot hy in die tent ingegaan het. En as Moses in die tent ingaan, kom die wolkkolom af. En gaan by die ingang van die tent staan en dan spreek hy met Moses. Vers 11. Dan spreek die Heere met Moses van aangezig tot aangezig, soos een man met sy vriend spreek. Daarna gaan hy naar die laar terug, maar sy dienaar Joshua, een jong man, die seun van Nun, het hom nie uit die tent verwyder nie. Ek het nou al kommentaar gelees, en ek doen dit gewoonlik in studie Bybel so baie nie. Party sê hy het die tent opgepas, my revelation is, hy was in die Here se teenwoordigheid en hy wou nie daar uit hê. Ok, want Joshua was op die ou einde die een wat die volk in die beloofde land ingelei het. So hy was in die teenwoordigheid van God en hy was gemerk deur die teenwoordigheid van God. Die teenwoordigheid van God het saam met hom beweeg wat hom, wat hom gekatapult het in sy destiny in, as leier wat die volk in die beloofde land inlei. Moses was ook gekies as die leier, maar op die einde was het Joshua wat hulle ingelei het, en Joshua was die een wat in die tent geblei het, in sy teenwoordigheid. Sien, wanneer jy, en Joshua was saam met Caleb en ander spioene ingestuur, om naar die beloofde land te gaan spioneer, en te gaan kyk en een verslag terug te bring, en Caleb en Joshua was die enigste twee wat teruggekom het en gesê het, ons kan dit doen, ons kan nou land inneem, ons kan nou reëse verslaan, die rest van die mense het allemaal gesê, nee, ons lyk so springkane in hierdie mense, so, teenoor hierdie mense. Op die einde van die dag was Caleb en Joshua die enigste van hulle geslag wat in die beloofde land in was. Wanneer jy in Godse teenwoordigheid is, wanneer jy in die tent of meeting bly, raak God groot en jou reëse raak klein. Dan word jy gemerk deur sy teenwoordigheid en dan begin die dinge. Dan begin die groot goed. En die ander ding ook is, Joshua het nie net self op sy eie die beloofde land ingeneem nie. Hy die volk daar ingelei. So hier is die ding van jou destiny en van jou drome. Want, okay, so God het 'n droom oor elkeen julle. Ek wil dit net vasmaak. Vir die van julle wat voel, daar is nie meer 'n droom nie. Daar is. Want die Bybel sê, het jy geroep by jou naam, nog voordat hy die aarde gemaak het. Hy het jou aan mekaar geweef in die skoot van jou moeder. God het 'n droom vir elkeen van julle. Jou droom, en jy wat dit moet navolg en daarin stap, is nie net vir jou nie. Dit is vir die mense wat na jou kom. God is 'n God van generasies. It's the God of Abraham, Isaac en Jacob. Ek moes dan nie die volgorde reg kry. Ek was soos, So, God is 'n God van generasies. Jou destiny, en wanneer jy nie in jou destiny stap nie, beïnvloed dit ander mense, om nie in hulle sin te kan stap nie. Okay. So ek hoop daar begin al ietsie binne in julle borrel. Ok, so ons gaan gaan by verder vers 12. As ek storig praat, is dit omdat ek wil hê, julle moet dit inneem. Julle moet mediteer op dit. Julle moet dit herkou. Bedink dit. Bedink die dinge van daarboe. Toe het Moses met die Here gespreek.
U sê nou wel aan my, ek moet hierdie volk laat optrek, maar u laat my nie weet wie u saam met my sal stuur nie. Hoewel u gesê het, ek ken jou by die naam en jy het ook genade in my oog gevind. As ek dan nou genade in u oog gevind het, maak my dan toch u weer bekend, dat ek u kan ken, sodat ek genade in u oog kan vind. En bedink toch dat u hierdie nasie, dat hierdie nasie u volk is. Hier is vir my super interessante deel. Want God het vir Moses 'n opdrag gegee. Sy roeping, sy droom, dit wat hy moet vervul. So hy het vir hom gesê, ek het nodig dat jy die Israeliete uit ballingskap uit in hulle beloofde land inlei. Nou kom hy, nou sê hy, Here, u sê vir my, ek moet hierdie doen, maar ek weet nie wat u wil, hierdie kant toe, wie gaan saam met my kom, hoe gaan dit lyk, wanneer, waar, wat, hoe, klink het bekend. Huh? Hoeveel keer het God vir ons 'n opdrag, of God sê, Dona toe, Malawi toe, en jy soos, okay Here, maar u sê nou vir my Malawi toe, maar waar is die geld, hoe moet ek al kom? Wie, wat, waar, wanneer, hoe, links, rechts, voor en toe, achter toe. Ek weet nie, Here, sê net vir my, maak u weer aan my bekend. En dit is okay, want Moses was genoem God se vriend, en dit is hoe jy met jou vriend praat. En na dit, en hy antwoord, moet ek self meegaan om jou die rusplek te verskaf? Matteus sê, kom na my, almal wat moeg is, en ek gee rus. Na? Toe sê hy vir hom, as u nie self meegaan nie, laat ons dan nie hier vandaan optrek nie, want waaraan sou dan bekend word dat ek genade in die oog gevind het, ek en u volk, is dit nie daaraan dat u met ons saamtrek nie, so sal ons, ek en die volk, onderskeie wees, gemerk wees, anders wees, set apart, distinguished, van elke volk wat op die aarde is. Sal julle my toelaat om dit net uit die Amplified ook vir julle te lees? Is dit okay? Is julle nog okay? Okay. Moses said to the Lord, see, you say to me, bring up this people, but you have not let me know whom you will send with me. Yet you have said, I know you by name, and you have also found favor in my sight. Now therefore I pray you, if I have found favor in your sight, let me know your ways, so that I may know you, becoming more deeply and intimately acquainted with you, recognizing and understanding your ways more clearly, and that I might find grace and favor in your sight. And consider also that this nation is your people. And the Lord said, kan ek net daar stop? Hoeveel keer staan ons voor God en sê, consider that this nation is also your people? Sê ons dit ooit vir God? Intercede ons ooit vir ons nasie? Dis point to ponder. Ek wil net daar gestop het, want die Here het my konvik daarso. Ek was soos, ja Here, hierdie is die nasie. Hierdie is die nasie. God roep ons om te intercede vir ons nasie. Die wêreld daar buite gaan dit nie doen nie. Die kerk moet dit doen. Ons moet dit doen, die liggaam van Christus. Dis hoekom ons hier is. Na, dit is deel van ons destiny, dis deel van ons roeping. To intercede for our nation. Here, hierdie volk, laat hulle u teenwoordigheid ken. Moenie laat u teenwoordigheid hierdie volk verlaat nie. Maak nie saak wat die vleeslike oë sien nie. Ons weet, Here, want ons praat met u aangesig tot aangesig en in u teenwoordigheid weet ons. Goed. My presence, okay. And the Lord said, my presence shall go with you, and I will give you the rest by bringing you and the people into the promised land. And Moses said to him, if your presence does not go with me, do not lead us up from here. For how then can it be known that your people and I have found favor in your sight? Is it not by your going with us so that we are distinguished, your people and I, from all the other people on the face of the earth? Moses het geweet, hy kan niks doen sonder die teenwoordigheid van God nie.
Hy was so ernstig daaroor dat hy vir die Here gesê het, ek gaan nêrens as u nie saam met ons gaan nie. Hierdie mense gaan nie survive as u teenwoordigheid ons moet verlaat nie. Wie weet wat die verskil tussen hemel en hel is, behalwe die vuur? Die hel het nie die teenwoordigheid van God nie. Dis nie daar nie. Moses het geweet, ons gaan nie oorleef, ons gaan dit nie kan doen, sonder die teenwoordigheid van God nie. Hy het geweet, hy kan dit nie doen nie. Not by might, not by power, but by your spirit alone. Want Godse teenwoordigheid is Godse gees, heilige gees, God met ons, Immanuel. Johannes 15 sê, dit is nie op die bord nie, maar hy sê, dis wat Jesus gesê het, bly in my, soos ek en julle, sonder my kan julle niks doen nie. Jesus self het gesê, Nuwe Testament. So Godse teenwoordigheid, het ek nou net vir julle gesê, heilige gees. Begin julle nou al die draaikie volg, waarna ek beweeg. Kyk, okay. Die heilige gees is Godse teenwoordigheid wat ons volg. Heilige gees is die salwing wat ons allemaal so na smag. Heilige gees op ons is anders as in ons. Heilige gees op ons en om ons is bekrachtiging. So Moses het gestaan en hy het geïnterceed vir die volk. Dit was so baie punte julle, dit is so vergewe my as ek hier opkyk, ek wil net nie ietsie mis nie. Hy het gesê, Here, nie net vir my nie. Hy het nie net vir homself gebid nie. It wasn't me, myself and I. Hy het meer vir die volk gebid. Want hy het geweet wat God hom voorroep. Is nie net vir homself nie. Dis nooit net vir onsself nie. Dit gaan nie net oor onsself nie. So dit was 'n kondisie van sy hart. Dit was 'n pure heart. En God ken ons harte beter as wat ons eie harte ken. Hy ken ons motiewe beter as wat ons eie motiewe ken. En as ek baie keer soos, ooh Here, ek check net gou weer my hart. Partykeer vergeet ek. En dan kom ek op 'n punt en sê ek soos, ooh, vir wie doen ek hierdie nou regtig? Doen ek dit vir u Here of doen ek dit vir myself? Is dit 'n what's in it for me oomblik? Want kom ons erken dit. Dit is super cool om vir iemand te bid en hulle word uit die dood uit opgelig en vir mense wat vir jou sê, "Oh, well done. Super awesome profetiese woord. Skerp." Dit is lekker as mense dit vir jou sê. My liefdestaal is words of affirmation. So dit is vir my nog lekkerder as mense vir my sê, well done. Ag, dankie my liefie. So vir my moet ek konstant my hart check en seker maak, dit gaan nie oor myself nie. Want 'n mens kom so vinnig op daai plek en jy doen dit onwetend. Dis nie dat jy corrupt is en jy doen dit as pris nie. Dis net wees versigtig. Maar daar is goeie nuus, want as ons konstant in die teenwoordigheid van God is, gaan hy ons die hele tyd check. So dan maak dit ons las eintlik minder. Dit maak ons werk eintlik minder. So dit klink nou miskien as ek nou gaan aangaan en ek gaan 'n bietjie met julle die praktiese stappe doen, dan gaan julle dink, "Wow, gaan ek ooit daar uitkom?" Jy gaan en dit gaan vir jou super awesome wees. Goed, hier is die ding. Hy het gevra vir Godse glorie. Moses het gevra, wys my u glorie, net na dit. En God het vir hom gesê, ek sal dit vir jou doen. Ek sal vir jou my glorie wys, ek sal jou wegsteek in 'n rotskeer, ek sal verby jou beweeg, maar jy kan nie my gesig sien nie, want geen mens kan my gesig sien nie, want hulle sal dood neerval. Maar my hand sal oor jou wees en jy sal my rug sien soos wat ek verby gaan. Julle, hierdie is supernatural. Dink net gou hier aan. Die mense van die Ou Testament het meer supernatural goed ervaar as wat ons nou ervaar. En Heilige Gees is vir ons elkeen hier. Daar was dit op die persoon taakie gedoen af. Nou is dit altyd, vir ewig. Heilige Gees in, om, op ons elke dag, 24/7. So ons het regtig eintlik nie 'n verskoning nie.
Maar nou, wat doen ons? Ons doen wat die Israëlite gedoen het. Ons is soos, ja, Here, ons wil die glorie sien. Show us your glory. Show us your Shekinah manifestation presence, Lord. Kom, Here, gold dust, vere, diamante. En dit is nie sleg om dit te vra vir die Here nie. Maar dan is ons soos die Israëlite. Moses, gaan jy in die tent in. Spandeer jy tyd saam met God in sy teenwoordigheid. Ons staan by ons tent tussen openinge en wag tot die ding nou lekker lyk. Dan sê ons gaga ons request. As dit nie gebeur nie, dan is ons teleurgesteld. Ons is kwaad, ons murmureer. En hulle het manna gekry. Hulle het kwartels uit die hemel uitgekry. Hulle het deur 'n rooi see gestap wat oopgegaan het. Hulle het wonderwerke beleef. Maar hulle sê nee, dankie. Vir Godse intimiteit. Gaan jy, Moses, you go in the tent of meeting. Ons sal by ons tent tussen deure wag, ons sal kniel, maar gaan jy. En steeds kies Moses om te intercede vir die mense. En God sê vir hom, weet jy wat, omdat jou hart so suiwer is, en jou hart na in my hart is, en jy my vriend is, sal ek jou my glorie wys. Ander persoon wat 'n goeie voorbeeld is in die Bybelse tyd, was Salomo. Sy hart was net so awesome. God sê vir hom, jy kan enigiets kies wat jy wil. Ek sal vir enigiets gee. Sê vir my wat jy wil hê. Hy sê, ek wil wysheid hê, Here, sodat ek kan weet hoe om u volk reg te lei. En God sê vir hom, as gevolg van jou hart, gee ek nie net dit vir jou nie, ek gee vir jou al die rykdom in die wêreld, jy sal die rykste en die wysste man wat wees wat ooit op hierdie aarde bestaan het. Sjoe. Dit het my nogals laat dink. So, my vraag is, hoe desperaat is ons vir God? Hoe hard soek ons hom? Want hier, in Hebreërs 11 vers 6, staan daar, dat God is 'n beloner van die wat hom soek. En God jok nie, en die Bybel jok nie, want die Heilige Gees het die skrywers van die Bybel inspire. En hy is 'n waarmaker van sy woord. God is 'n beloner van die wat hom soek. So as jy vir God soek, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, gaan hy jou beloon daarvoor. Ek gaan vir julle nou 'n testimonie vertel. Ek het seker 3 of 4 jaar terug, ek kan nie eens onthou wanneer ek die Book of the Seers eerste gelees nie. Ek was nog 'n biblioteek by die kerk hier so by die koffie area. En ek het 'n boek gesien, en dit het gegaan oor seers, wat eintlik, maar dit is 'n profeet, ek gaan nie daarop ingaan nie, maar wat, om te sien in die gees. Ok, toe het ek daai boek gelees, en ek het vir die Here gevra, Here, ek wil sien in die gees, Here, ek wil sien in die gees, en ek het hom gevra, en ek het hom gevra, en ek het hom gevra, ek vra hom nog steeds constant, en dan sê ek soos, Here, maar ek praat nie van as ek my oë toemaak, en ek sien 'n prentjie, en ek wil sien, ek wil engele hier sien, ek wil sien wat hier in die geestesraam aangaan, I want to see it, man, en ek sien het nog steeds nie. Maar, God wou vir my eers iets anders gedoen het, want in dit het hy die heel tyd nuances en wat's clues? Leidrade. En goeitjies gegee oor intimiteit met hom. Duh! Ek was soos, ja, ek weet het. Ok, lees nog oor hoe om te sien in die gees. Ja, ek weet het, ek ken al die reels, ek ken het. Ja, jy ken het, so doen het. Weet jy hoe lank het my gevat om op daai punt te kom waar ek sê, okay Here, ek gee oor. Okay, ek gaan die opoffering maak. Ek gaan my wekker stel vir 4:00 in die oggend. En dit was moeilik geweest in die begin, want ek is 'n mamma van 2. En daar's mense wat mamas is van 5, 6, 7 kinders. My ma was 11 kinders. I don't know how that happened, maar dit het. En ons kan verskonings maak van ek het nie tyd nie, want ek jaag myself sif hierna toe, na daai sport, na die dans, na dit. Ek het 'n man wat ook my aandag en my liefde moet hê. So, en dan is ons besig om 'n besigheid op die been te bring. Party mense het meer as een besigheid wat besig is om op die been te kom. En dan is dit moeilik om te sê ek maak tyd vir God. Want hoe besiger jy raak, hoe minder tyd gaan jy vir die Here hê.
totdat jy op 'n punt kom waar jy sê stop. Ek gaan 'n opoffering maak. Dit gaan moeilik wees. Ek gaan suffer want ek hou van slaap. Maar dit is die moeite werd. Want as jy dit vir 'n week gedoen het, dan gaan dit vir jou begin makliker raak en jy gaan 'n verskil in jou lewe begin sien. En hier is die verskil wat ek begin sien het. God het soos baie vinnig my gebede begin antwoord oor goed. En ek sê glad nie dat hy gaan nie jou gebede antwoord as jy nie 4 uur in die oggend opstaan en met hom tyd spandeer nie. Glad nie, dit is my lewe. OK. Ek hoor die Here se stem baie duideliker, ek het baie meer vrede, baie meer. Hier sit Tanya Letta, sy is soos halleluja, uiteindelik Carmen het dit. Probeer al 'n jaar vir haar leer om te bid en te help. Ek hier dit. En so, ek sal heeltemal van my story af. Maar ja, so ek wil net daai testimonie vir julle gegee het. So, as ons gemerk wil word deur sy teenwoordigheid, begin dit by intimiteit. God wil 'n intieme verhouding met jou hê. Jy kan nie in hom bly as jy nie in sy teenwoordigheid is nie. Want dan operate ons konstant uit die vlees uit en nie in die gees nie. En God is gees en die wat hom aanbid, aanbid hom in gees en in waarheid. So as ons uit die vlees uit operate, raak ons baie moeg. Ons las raak te swaar, ons brand uit, ons is negatief. Negatiewe woorde kom die hele tyd by mense mond uit. Ek murmureer. En as ek begin murmureer, dan weet ek, lanklaas tyd by die Here spandeer. Lanklaas in sy teenwoordigheid. So, secret intimate friendship, die Hebreëse woord daarvoor, hoop ek, is kowd, C-O-W-D-H. Ek gaan dit vir julle lees. It describes a face-to-face encounter between God and the prophets, his friend. Ons is allemaal sy Nuwe Testament profete. OK, julle verstaan wat ek sê, sy vriende. A sitting down together, if you like, as a circle of friends, soos Moses in die tent gegaan het. Dit sê, dit beskryf waar vriende in 'n tent sit, oorkant mekaar en 'n gesprek het, waar daar nie 'n geskree is nie, maar waar dit is in the quiet, still voice, waar God met jou praat, soos wat Elia uit die grot uitgekom het, en God vir hom gesê het, die wind, die vuur, alles gaan verby jou kom, my stem is nie in dit nie, my stem is in die stil, sagte stem, wat jy gaan hoor. Wanneer ons in daai intieme vriendskap, in daai secret places, hoor ons daai stil stemmetjie van God. Dit sê ook, die stamwoord van hierdie Hebreëse woord vir intimate friendship, praat oor verduidelik van om te recline, om te lê, om te sit by mekaar en 'n gesprek te voer, soos Jesus en sy disippels met die nagmaal elke keer, waar hulle brood geëet het en wyn gedrink het, wat sy liggaam en bloed uitgebeeld het. So selfs in dit, in die Nuwe Testament, het Jesus gekom en hy het gewys hoe om intimate met hom te wees, hoe om in hom te bly, to recline together. Johannes, wat Revelations geskryf het, was die een wat op Jesus se bors geleë het. Reclining was his favorite position. So ons kan nie daai hê sonder daai nie. Hoorie, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar dit sal amazing wees as die Here vir jou openbarings gee soos wat hy vir Johannes gegee het. Imagine, hy gee vir jou sulke openbarings, jy skryf 'n boek soos Openbaring. Huh? Maar dit kom uit 'n baie, hy het homself the disciple whom Jesus loved genoem. Jy kan jouself dit net noem as jy so is met God. Dis al. Anders gaan jy nooit voel, ek kan nie dit van myself sê nie. Ek kan nie sê ek is die een wat Jesus lief het, wat vir wie Jesus lief is nie. The loved one. Natuurlik kan jy, want jy is. Maar daai kom uit 'n intieme verhouding met God. So die een wat vir ons die krag en die vermoë gee is die Heilige Gees. Tog vergeet ons van die Heilige Gees.
Ek sê nie, Jesus, die Vader, asseblief hoor my, ek sê glad nie, ignore hulle, Heilige Gees, nie, is dit die enige God, ons, hy is een. Maar Heilige Gees is die een op aarde wat Jesus om ons te help. Jesus self het gesê, dis beter as ek gaan, want ek los vir julle die helper, die parakletos, soos een kleed wat jy aan het. Hy is jou counselor. Selfs wanneer ons sê, okay, nou wil ek intiem wees met God. Nou, maar hoe? Ek weet nie wat om te bid nie. Oeh, die Heilige Gees help jou, Romeine 8. As ons swak is, is hy sterk en hy help ons in ons swakhede. As ons nie weet wat om te bid nie, hy help ons daarmee. Hy is ons krag wat ons van bo af gekry het. Handelinge 2. You will receive power from above. So as jy wil gaan vir jou drome, as jy wil jou destiny instap, as jy wil vloei in gawes, as jy dooie mense uit die doodheid wil opwek, alles vir die koninkryk, as jy die vyand se koninkryk wil seermaak op hierdie aarde, wat ons elkeen voor geroep word, dan is die Heilige Gees die een wat het vir jou gaan help. En hy gaan het slegs doen, wanneer jy en hy in team verkeer, dis jou beste vriend. So verbeel jou, jou beste vriend of vriendin kom keier vir jou. Marissa, jy kom keier vir my. Jy kom keier rarig vir my. Kom. Sy het rarig vir ons kom keier uit Namibia uit. So Marissa, jy gaan nou met my praat. Okay. Enig iets, praat met my. Ek so ek gaan nou net aanhou praat, want ek weet sy is hier, jy gaan praat. Jy praat nou met my, so, en ek gaan net aan met my leven, en ek gaan my beste vriendin is hier in my huis, maar ek gaan aan met wat ek doen, en ek soos, ja, ek luister glad nie vir haar nie. Dit is wat ons doen met die Heilige Gees. Baie dankie. So dit is wat ons doen met die Heilige Gees. Hy is soos hier, hy is soos, praat net een tykie, ek wil net een tykie van jou tyd hee, asjeblief, en ons gaan net aan, en soos, wacht. Ek het een moeilike dag gehad, my kinders kort, Here, beskerm asseblief my kinders met die engele, amen, dankie, dan gaan ons aan met ons dag, en dinge gebeur net nie reg, en dan verstaan ons nie wat aangaan nie, maar ons beste vriend staan en wag en smag vir so bykie van ons tyd, en as ons so bykie van ons tyd vir hom gee, rok so bykie soveel, en het rok soveel en soveel, en as jy soveel van jou tyd vir hom gee, gaan jou tyd in die dag soveel meer ook. Nee, is nie moontlik nie, dit is supernatural, dit is wat het is. Ons wil allemaal vrug van die gees hê, ne? Ons sê altyd, my vrug was, jy gaan nie vrug van die gees hê, as jy nie tyd so met die gees spandeer nie. Dan gaan jy non-spirit fruit hê. Huh? My vrug is nog bietjie groen. Carla. So, dit is super funny. So waar die Bybel sê, we do not have a spirit of fear, we have a spirit of power, of love and a sound mind. Power, dynamos, is die Griekse woord, en dynamite is waar dit vandaan kom. So jy is veronderstel om dynamite te wees. Soos bomme moet ons afgaan in hierdie wereld en die koninkryk van die donker vernietig. Boom. Nee, ja. So, dis die ding van die Heilige Gees, hy is baie sensitief. Hy is 'n gentleman, hy is superkragtig, maar hy is super sensitief. En hy is 'n gentleman. En hy staan by die deur van ons hart en hy klop. En hy klop en hy is super geduldig, want hy gaan aanhou klop. Maar verbeel jy soos wat die Heilige Gees soos 'n duif op Jesus neergedaal het. Verbeel jy die Heilige Gees is soos 'n duif, want 'n duif is baie sensitief. Jy maak so, dan vlieg hy weg. En 'n bekende prediker, ek het een keer van hom geluister, het gesê, ons moet ons hart die hele tyd na hom toe draai, asof hy 'n duif is wat op ons skouers sit, en saggies beweeg, want harde, skielike bewegings laat die duif wegvlieg. Nou die Bybel sê, moenie die Heilige Gees bedroef nie. Catherine Kuhlman, wie weet wie sy is? Of was? Sy was een van God's generals, sy was 'n baie eksentrieke tannie, op YouTube gaan julle sien, sy is soos 'n dramaturg, wat met die mense gepraat het, maar sy het altyd in haar vergaderings gesê, moet asseblief nie die Heilige Gees bedroef nie, hy is die enigste vriend wat ek het. En sy het gehuil terwyl sy dit gesê het, want dit was letterlik die enigste vriend.
en sy het gesmeek, moenie die Heilige Gees bedroef nie. So, as ons na hom kyk so, dan verlang 'n mens se hart eintlik na hom. Want hy staan en hy wag. Hy wag om jou te catapult, om jou te volg, waar jy ook al gaan in jou destiny in. Hy het 'n droom vir jou en hy wil vir jou die krag gee om daarin te gaan, om dit te volg, om dit te vervul, sodat generasies na jou kan kom. Daar's 'n skrywer wat gevra het vir die Heilige Gees, hy het 'n baie goeie verhouding met die Heilige Gees, en hy het gevra, wys vir my wie hy is, verduidelik vir my, ek weet wie hy is, sê. En die Heilige Gees het 'n prentjie van 'n kind gewys. Kragtig, maar kind. En jy, die van jou wat kinders het, jy, ons almal was kinders, as jy 'n kind mooi behandel, as jy vir 'n kind liefde gee en veilig laat voel, gaan daai kind jou volg oral. Dit is soos hulle hou hier aan die soem vas en hulle weier om te laat gaan. Maar die oomblik as jy 'n kind begin mishandel, seermaak, verskree, ignoreer, nie versorg nie, gaan daai kind vir jou wegkruip. Nou die Heilige Gees is so. En wie wil nie hê dat hy hulle moet volg nie? Wie wil nie hê sy teenwoordigheid moet jou volg nie? So toe Jesus sy disippels geleer het om te bid, het hy gesê, hy het in Matteus begin, dit was die Onse Vader wat ons laas Sondag gedoen het, is julle nog allemaal met my? Is julle met my? Julle is baie stil. Ek hoop julle proses. Okay. So, Jesus het gesê die Onse Vader, maar voor dit in Matteus 6, staan daar, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer, sluit jou deur en bid jou vader wat in die verborgene is. Die 1983 vertaling sê, nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou vader wat jy nie kan sien nie. Jou binnenkamer, jou kamer, is 'n plek van intimiteit. Dis waar 'n man en 'n vrou intiem is. Dis waar 'n man en 'n vrou een word. Dieselfde met Jesus. Dieselfde met God, met die Heilige Gees. Hy is die een wat Jesus reël maak in ons lewe. Jesus is die een wat die Vader aan ons openbaar. So, wanneer jy intiem is met hom, dan 'n eentjie af, dan sê dit bid so, Onse Vader wat in die hemel is. Onse Vader, soos JC laas Sondag aand verduidelik het, Onse Vader, jy gaan na hom toe as 'n pa, uit kindskap uit. Jou pa gee jou identiteit. Jy kry jou identiteit. Jy kan gaan na God toe as 'n kind, wanneer jy intiem verkeer, want in daai intieme verhouding, in die teenwoordigheid van God, is waar jou identiteit affirm word. Dis waar die God vir jou jou identiteit gee. Wanneer ons meer en meer en meer in sy teenwoordigheid spandeer, wanneer ons intiem met hom is, gaan ons nie sukkel met ons identiteit nie. Dan gaan ons weet, ons is kinders van God. Ons gaan nie sukkel om ons beloofde land in te gaan nie. Ons gaan nie sê, o, nee, kyk, daai reëse, hulle is hopeloos te groot vir ons nie. Ons is springkaan hulle oë nie. Dan gaan ons soos Caleb en Joshua kyk en sê, asseblief man, ons kan hulle vat, maklik. Ons het God aan ons kant, sy teenwoordigheid volg ons. Geen reëse sal my stop om my beloofde land in te neem nie en die pad vir die generasies wat na my kom oop te maak nie. Maar is, gaan na jou binnekamer, met ander woorde, intimiteit. Intieme verhouding met God. So, hoe lyk dit? Ok, gaan so klein bietjie vinniger na begin gaan. Psalm 91 vers 1. Hy wat woon in die skuilplek van die Allerhoogste sal rus in die skadu van die Almagtige. Ons almal ken Psalm 91. Ons bid dit gereeld vir beskerming. Ons besef nie dat vers 1 sê hy wat woon. Almal sê woon. In die skuilplek van die Allerhoogste sal rus in die skadu van die Allermagtigste. Woon. Jou adres is God. Hy is jou skuilplek. Jy is nie 'n gas daar nie. Jy gaan nie net gou vinnig vir 'n kuiertjie nie. Jy woon daar. En die res van Psalm 91 is jou deel. John G. Lake, nog een van God's generals. Hy het die healing rooms in Spokane, Washington begin.
Hy het geleef in die tyd van die, ek dink is die bubonic virus, plaag. Die plaag het in aanraking gekom, mense het doodgegaan van het. Die plaag het in aanraking gekom met hom en het het onmiddellik gevrek op sy hand. En toe hulle vir hom vra hoe, toe sê hy, die lewe van God is in my en elke virus wat in my, met my in contact kom sal vrek. Waar kry hy die boldness? Waar kry hy dit dat hy weet, dit is sy deel? Hy woon in die skuilplek van die ander hoogste. Hy woon daar. Hy is intiem met God. Dieselfde met Catherine Kuhlman, waarvan ek net al gepraat het. Elia en Elisa, het julle al gelees wat die manne gedoen het? Soos Elia het sy rok opgelig en hy het die perdekar ingehardloop. Hy het by 'n weduwee opgedaag, die weduwee was getrou en gehoorsaam aan God en haar kruike het nooit leeg geraak nie. Die olie het aangehou kom, dit is so supernatural goed, Here, en dit is vir ons. Ons is sy volk, ons is sy kinders, hy wil hê ons moet in het stap. Dis nie Ou Testament goed nie, dis nie, ons lees, ek lees het baie keer en dan sit soos 'n story vir my kinders, en sê, dis wow. Dan sê Here soos, ja, dis wow, dit is vir jou, dis vir julle. Dis tyd dat ons daarin begin stap. Dit is nie net vir een mens wat eventually doodgaan en ons allemaal lees daar persoon se boek en ons wens, ons kan al wees en ons aspire to it nie. Of een persoon kom vir 'n konferensie en ons allemaal is soos, wow, dit is so awesome en ons ervaar die Here en ons stap al uit en dan ervaar ons dit nie verder nie. En dan wens ons vir nog 'n konferensie. En ek doen dit self, okay? So, ek judge niemand en ek condemn niemand nie, maar dis die waarheid, ons doen dit, maar het, God wil nie hier, dit moet so wees nie, hy wil hier ons met in sy teenwoordigheid woon, ons moet operate uit dit uit, ons moet die supernatural rondom ons laat manifesteer, want hoe anders gaan ons anders wees as die res van die mense op die aarde, dan gaan die wereld na die kerk kyk en sê, hoekom moet ek die kerk join? Ek is nou vryer as wat ek gaan wees daar. En die okkultiese is soveel beter. Gaan jy saam met my preek? Dis nie die okkultiese. Dryf het uit. So dan gaan mense begin om New Age toe te gaan. Hulle gaan satanisme toe. Hulle gaan boeddhisme en hindoeïsme en al die gelowe probeer. Want die kerk is boring en hulle stap nie in dit wat God vir hulle het nie. Want ons is te besig met lewe en onsself. En ons maak nie tyd vir die een wat ons gaan kry om daarin te stap nie. Wat sy lewe vir ons opgeoffer het nie. Wat vir ons sê, jy is nie meer van hierdie wêreld nie, jy is in hierdie wêreld. Jy is deel van 'n supernatural koninkryk en jy werk, jy destiny op hierdie aarde is om my koninkryk te laat manifesteer sodat die verlore wêreld gered kan word. Ons gaan dit nie kan doen nie as ons nie tyd maak vir God en in sy teenwoordigheid bly nie. As ons onsself nie afsonder in 'n tent of meeting buite die laar en aangesig tot aangesig met God praat en agterbly as almal die plek al verlaat het nie. Then we will not be marked by his presence. En ons gaan altyd wens, ons kan soos iemand anders wees, in plaas van om te wees wie jy moet wees, wie God jou gemaak het, want ons nie een mediocre persoon wat hier voor my sit nie, nie een nie. Julle is allemaal geroep vir greatness, elkeen van julle. Amen, man. So, ek dink dis Jesaja 40, vers 31 sê, maar die wat wag op die Here, kry nuwe krag, hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Die wagwoord is wag. Sê wag. Sê bly stil. Dit is hoe ons wag op die Here. Daar is 'n plek van warfare en daar is 'n plek waar jy wag en jy stil bly en God met jou praat. Dit is wag op die Here. Ons moet leer om stil te bly. Ja, okay, maar my gedagtes is baie besig. We'll get there. Myne ook. Ek dink aan 20,000 goed per sekond. Hier is die goeie ding.
As ons besluit ons gaan wag op God en ons gaan tot hom nader, sê Jakobus 4 vers 8, gaan hy tot ons nader. That's the good news, man. Dis sy belofte. Moenie worry nie, begin net. Nader tot my en jy gaan sien, ek gaan tot jou nader. So ek het met Jesus se toestemming gesê dat ek wil 'n stukkie net vir julle teach uit Charlie Shamp se boek uit. Ek het 'n boek van hom gelees, Mystical Prayer. As julle baie detail van dit wil hê, dan ek dis regtig 'n baie goeie boek, okay? En hy het 'n boek, die Mystical Prayer, en dit gaan oor contemplative prayer. Dit gaan oor wag op die Here. So volgens hom is daar 4 stappe. Maar die heel eerste ding is, ons moet leer om ons siel stil te kry. Siel, emosies, gedagtes, denke, wil. Psalm 62 vers 6 sê, wees net maar stil tot God, my siel, want van hom is my verwagting. So, as jy soos ek is, hou ek van stappe. Ek hou daarvan as mense vir my sê, doen dit, dan sê ek soos, okay, so precies wat verwag jy van my? Hoe wil jy hê moet dit lyk? Hoe werk dit? Ek wil weet hoe werk dit. So toe ek begin hoor het van in tale bid en mense het met my begin praat oor dit, ek soos okay, maar hoe werk dit? En ek het gaan oplees en ek my kar klim een middag van die werk af, dis ek soos okay Here, ek het die kopkennis, ons gaan dit nou doen. Ons gaan dit nou doen so. Dit het gewerk. Toe ek in tale begin bid, en ek kom by die huis, ek sê vir Lucia, ek het net in tale gebid. Lucia staan in waskorrel goed, na wie my man ken, hy raak nie soos, wiii nie. Hy sê soos, oe, dis cool. Ek soos, ja. So, hierdie boek was vir my awesome. Eerstens, hier is dit, vir die wat hou van stappe. Jou eerste stap, waarin jy jouself gaan bevind, is a downloading process. Jy gaan sit, jou gedagtes gaan baie besig wees. So jy gaan dink aan alles wat die dag gebeur het, jy gaan met die Here praat daaroor, daai van, Here, ek vergewe hierdie persoon vir wat hulle aan my gedoen het, of Here, ek bid dat daai persoon my kan vergewe vir dit en dit, Here, help my asseblief in my swakhede, asseblief beskerm my kinders, seën my kinders, seën my man, daai tipe gebed. Dit gaan 'n tydjie vat om jou gedagtes stil te kry, maar die ding is, jy moet deurdruk. So jy kan tot 'n uur vat voor dit gebeur. Maar in hierdie is dit ook, jy bid gewoonlik vir ander mense, jou vingerpunte begin nat raak, so amper asof jy begin raak in God se teenwoordigheid. Nou in hierdie nommer 1 stap, let wel, dis nommer 1, hè? Begin mense te download by God, en die oomblik wat hulle sy teenwoordigheid 'n bietjie voel, en die las raak lig, is hulle soos, oh, nou voel ek beter, gaan aan met my lewe. Daar is nog 3 stappe van waar God jou eintlik wil hê. Jy was eintlik nog glad nie in sy teenwoordigheid nie. So dit is hoekom baie van ons, 90% me inclusive, stap met heaviness op ons. Want ons was nog nie in sy teenwoordigheid waar hy ons rus gee nie, waar hy daai las afhaal nie. Tweede stap, wanneer jy die geduld gekry het, en die vermoë gekry het om deur daai eerste dingetjie, daai gedagtes gedeelte, waar jy so sukkel om jou gedagtes stil te kry, wanneer jy deur dit push, dan kom jy op die deel waar jy begin mediteer. Nie mediteer soos die yoga mediteer nie, dit is iets wat die vyand vervuil het, meditasie kom eintlik uit van God af. Wanneer jy hom bedink, wanneer jy skrif begin bedink, intersessie begin dan hier so opstoot binne jou, die woord in jou begin lewendig raak, en jy kry revelation, en hy skyn sy lig daarop. En dan begin God se teenwoordigheid 'n bietjie meer tasbaar raak, en wanneer jy voor God se voete gaan lê, dan, wanneer jy verby hierdie is, help dit iemand 'n bietjie? Okay. Wanneer jy hierby verby is, dan begin daar 'n eenheid tussen jou en God vorm. Dit is wanneer jy in union kom, wanneer jy in die Heilige Gees 'n eenheid begin vorm.
dan begin jy afsny van die buitewereld. Die skeiding tussen die natural en die supernatural begin so 'n bietjie vaag word en sy teenwoordigheid kom gewoonlik dan op jou en jy begin swaar voel en is amper soos jy voel nie jy kan beweeg nie. Vir my voel dit gewoonlik soos ek gaan sit so ek staan so en dan voel dit vir my asof ek in 'n vertrek staan wat leeg is rondom my, daar's niks nie. En ek voel net vir hom by my. En dit baie keer voel dit vir my asof ek ligter raak of langer raak. En dan staan jy, dit is daai stap 3. En na dit, wanneer jy deur daai kan druk, wanneer jy genoeg tyd afsonder, wanneer jy deur daai druk, dan is dit waar jy en God trou. Wanneer daar 'n marriage plaasvind, dan is dit 'n plek van ekstasis. En dit is gewoonlik waar Petrus van gepraat het en Johannes van gepraat het en Paulus, wat jy oop visioene begin kry, wanneer jy revelation begin kry, wanneer jy heeltemal in God se realm is. Heeltemal in sy teenwoordigheid. En vir party van julle praat ek dalk nou vreemde goed, maar is Bybels. Okay, dit is skriftuurlik. Daai is 'n praktiese how to wait on God. Hoe om in sy teenwoordigheid in te gaan, hoe om in daai tent of meeting in te gaan, sodat die wolkkolom afkom. Die wolkkolom is sy glorie, sy teenwoordigheid, die skuiling van die Allerhoogste. En ek beloof vir julle, in die begin gaan dit lank vat, in die begin gaan jy sit 'n uur, en dan is dit soos, my gedagtes is nog steeds nie stil nie. Maar hoe meer jy dit beoefen, hoe vinniger gaan jy in sy teenwoordigheid inkom. En hoe langer gaan jy daar wil bly? Maar, jou dag gaan ook soveel langer wees. Jy gaan 'n baie lekkerder dag hê. En die vrug van die gees gaan regtig erg in jou lewe manifesteer. Goed. So, wanneer ons intiem is met God, kry ons kindskap, ons identiteit. En dan beweeg ons in ons roeping in en Heilige Gees gee vir ons die krag om dit te doen. Soos Joshua. Joshua het agtergebly in die tent. In God se teenwoordigheid. Hy was gemerk deur God se teenwoordigheid wat gemaak het dat hy het sy identiteit geken. Reëse het hom nie intimideer nie. Hy het begin stap in sy roeping. Hy was die leier wat die volk in die beloofde land ingevat het. In die beloofde land was daar stamme en reëse, maar die krag van die Heilige Gees, die God se teenwoordigheid was met hom en hy het hom die krag gegee en die wysheid gegee om hulle te verslaan, sodat die volk hulle beloofde land kan inneem, sodat hulle kan rus kry. Sien julle die stappe? Sien julle hoe kom dit by mekaar? Gemerk deur sy teenwoordigheid kom slegs deur tyd te spandeer in sy teenwoordigheid. Toe Petrus verby mense gestap het, het sy skade weer mense genees. Die teenwoordigheid, Heilige Gees, het hom gevolg. Hy het die mense genees. Petrus het baie gebid, hy was in die bokamer, hy het 'n visioen gehad. Dieselfde met Johannes. Jesus is ons ultimate voorbeeld en Jesus het elke dag tyd in God se teenwoordigheid spandeer en hy het 'n supernatural ministry gehad. Hier's die ding, hy het gesê ons gaan groter dinge doen as wat hy gedoen het. Is ons besig as kerk om groter dinge te doen as wat hy gedoen het? Ek wil julle challenge vanaand. Ek wil julle challenge om tyd te maak vir God, om hierdie stappe te volg, om in sy teenwoordigheid te kan ingaan en tyd saam met hom te spandeer, sodat ons as 'n kerk, as die band vir my kan opgaan, skies, sodat ons as 'n kerk gemerk deur sy teenwoordigheid kan wees. Ons as 'n kerk is die antwoord vir die mense daar buite. Ons gaan nie die antwoord kan wees nie, as ons nie hierdie snap nie, en as ons nie die challenge vat nie. Ek weet julle, dit is my begeerte van my hart dat julle hierdie vat. Dit is my begeerte van my hart, as ek dit kan doen, I promise you, you can. As ek, Carmen, dit kan doen, dan kan elkeen van julle dit doen. Regtig. So ek wil hê, dat julle moet vir my staan, en ek wil graag skrif oor julle bid. En as jy wil, lig jy jou hande op. As jy nie wil nie, jy hoef nie. As jy vreemd voel hier oor, dan hoef jy regtig nie.
Maar ek wil hê julle moet nou net fokus op Heilige Gees soos wat ek hierdie skrif oor julle gaan bid. Ek gaan dit in Afrikaans bid en ek gaan dit in Engels oor julle lees. Ek dink aan julle, dis Efesiërs 1 vers 17 tot 19. Ek dink aan julle in my gebede en vra dat God, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie al die heerlikheid behoort, aan julle geestelike wysheid en insig sal gee, deurdat julle hom persoonlik ken. Mag God julle harte so verlig, dat julle sal insien watter wonderlike vooruitsig sy roeping inhou. Mag julle insien hoe ryk heerlikheid dit is dat God sy eie mense vir hom as 'n erfdeel verkry het. Mag julle insien hoe enorm groot die krag is wat God gebruik vir ons wat glo. Dankie dat julle geluister het na ons preek. I always pray that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may grant you a spirit of wisdom and of revelation that gives you a deep and personal and intimate insight into the true knowledge of Him. For we know the Father through the Son, and I pray that the eyes of your heart, the very center and core of your being, may be enlightened, flooded with light by the Holy Spirit, so that you will know and cherish the hope, the divine guarantee, the confident expectation to which He has called you, the riches of His glorious inheritance in the saints, God's people, you. And so that you will begin to know what the immeasurable and unlimited and unsurpassing greatness of His active spiritual power is in you who believe. Here I release a hunger and a passie for you and elke persoon wat hier staan. Here I bid that you elkeen sal beweeg en 'n behoefte vir u teenwoordigheid by hulle sal aanwakker. Here, dat die vyand nie die woord uit hulle harte sal kom steel nie, maar Here, dat hierdie 'n kerk sal wees wat gemerk is deur u teenwoordigheid, wat uitgaan en die antwoord vir 'n gebroke wêreld is, Here, wat intercede vir nasies, wat die roeping vir nasies sal opneem en die vyand se koninkryk sal seermaak. Want hulle is gemerk deur u teenwoordigheid. They are set apart. They are a royal priesthood, a holy nation in Jesus' name. In Jesus' name we declare it over every single person, Here. Drome wat gesteel is, roepings wat vergete is, wat gesteel is, daar waar die vyand vir hulle jok en sê hulle is nie goed genoeg nie, ons kanselleer die leens in Jesus' naam en ons verklaar dat elke persoon hulle roeping sal inneem, hulle destiny sal by uitkom en Here, that they will lead generations to come after them. They will take in the promised land that you have set before them. They will kill and slay the giants. They will not be intimidated in Jesus' name. En al God se kinders sê, Amen.